So I have had a very adventurous morning. I have come to Almin Buerta Photography, and I came very early for a corporate photo shoot, and my makeup wasn't done appropriately. So I have been aided to the rescue by the lovely Dinky, and we are so grateful for her fixing me up very glamorously. And I am so excited for my corporate photo shoot with Almin, and I'm really looking forward to it. Almin, ek is 'n make-up artist gebaseer in Grootbrak, maar ek gaan oralste waar ek kan inkleer, want hierdie is my passie. Dis vir my so speel, dis glad nie vir my werk nie. En ek is, wat kan ek sê, ek geniet elke oomblik wanneer ek dit doen. 'n Mens kan dit regtig sien. Ek is jammer ons kon nou nie die reaksie opgeneem het wat daai ingehaat het toe sy haarself in die spieël sien nou nie, want my spieël lyk nie so baie mooi nie. So ek het net gevoel ons moet hom nie regtig in die video sit nie. Maar ja, dit was baie, haar reaksie was. Dis waarvoor ons werk, ja, minus vir Yes. daai reaksie. Ek moet hom dalk nie gehuil nie. Ons het waterproof mascara op. Jy kon maar Diane, daar kan jy vir ons net so 'n klein bietjie, net bietjie vertel en wys wat was jou reaksie daarvoor daai speel wat ek nou nie regtig kon afneem voor my pragtige speel nie. Dit was ongelooflik. Ek kon nie glo dat dit ek was nie, want ek is regtig nie 'n make-up mens nie, en Tannie Dientjie het net my awesome weggeslaan. Ek was net so, dit was amazing. Tannie is regtig ongelooflik, en ek stel haar voor vir enigiemand wat enigsins make-up nodig het. Dinkie, maar sy is 'n natuurlike model, né? Ja. So ons is besig met die fotosessie van Diane. Diane, al die pad van Warmbad af, indien jy dalk die vorige video gemis het. Wat gaga vir 'n corporate shoot gekom het vanoggend en make-up gedoen is deur Lientjie. Ongelooflik mooi. Ons stap nie vir die video kan wys. Pragtig lyk hierdie uitstekende model van ons vanoggend. Dit voel so lekker.